Het jy God se hulp dringend nodig? Is daar 'n saak in jou lewe van groot ellende? Verkeer jy in diepe benoudheid? Het jy God se barmhartigheid nodig? Hy is bereid om sy barmhartigheid oor jou uit te stort. Somstyds is ons bang die Here gaan ons nie verhoor nie oor iets wat ons verkeerd gedoen het. Oor ons God nie behaag het in 'n saak nie. Onthou egter altyd dat die Here groot van vergifnis is. Dat die Here groot van genade is. Dat die Here nie sy kinders verwerp nie. Dat hy ons altyd aanneem. Dat hy ons altyd koester. Jou sake is vir God belangrik. En dit waarvoor jy dan barmhartigheid nodig het. Vir dit kan jy gaan na hom toe. Die Bybel sê in Hebreërs 4:16: Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van die genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Kom ons gaan dan nou met vrymoedigheid na die Here toe en ons vra barmhartigheid in jou saak. Almagtige God en Hemelse Vader, U ken ons elkeen so goed. Nog voordat iets op ons lippe is, weet U alreeds wat ons gaan sê. Nog voordat ons iets vra, weet U dit ook alreeds. U is so innig betrokke in ons lewe. Vandag bid ek vir daardie persoon wat in 'n leeukuil situasie is. Hy het barmhartigheid nodig, Here. Ek bid vir daardie een wat sê my lewensbootjie sink. O God, ek vra U barmhartigheid vir daardie mens. Ek bid vir hulle wat met hulle rug teen die muur staan en geen uitkoms raak sien nie. Magteloos, eensaam en alleen. Here, hulle het U barmhartigheid nodig. U hoor wanneer ons roep, my God. U sien elke traan wat val. U hoor, Here, die gesug van moedeloosheid en wanhoop. Ek bid vir elke een wat innig roep na U vir barmhartigheid. U troon is 'n troon van genade. Ek vra U nou, almagtige God en Hemelse Vader, open die hemel oor daardie lewe en stort U barmhartigheid uit, Here. Daardie een wat van sy siekbed afroep. Daardie een wat voor 'n prokureur sit. Daardie een wat raad nodig het. Daardie een wat raad op is. Here, wees hulle barmhartig. My God, vir U is alle dinge moontlik. Waar die mens ophou, gaan God verder. En daarom bid ek dat U barmhartigheid mense verder sal vat. Verder as die leeuwkruin. Verder as die vuuroond waarin hulle is. Verder as die doodloopstraat. Stort dan nou milddadiglik, Here, U barmhartigheid uit in elke lewenssituasie wat in hierdie oomblikke roep na U vir genade. In die naam van Jesus Christus bid ek dit. Amen.